My naam is Johan Els en ek is in Laerskool Ooskus Gimnasium in Oos-London. Die onderwerp van my toespraak is vriende wat mekaar strepe trek is ware vriende. Geagte voorsitter, dames en here, David Tyson, 'n Kanadese musiekvervaardiger, het gesê: "Ware vriendskap kom wanneer daar stilte tussen twee mense gemaklik is." Ek dink egter ware vriendskap kom wanneer daar nooit stilte tussen twee vriende is nie. Vriende wat mekaar strepe trek, hou die vriendskap lewendig en vol pret. Ek het drie redes vir my stelling. Eerstens, dit hou die vriendskap interessant en lewendig. 'n Vriendskap wat gekskeer plaasvind, sal nooit vervelig wees nie. Ek sal nooit vergeet toe ek 'n blokkie ys in my vriend Bojan se hemp gegooi het, het hy gegil van die koue. In die artikel Vriende, 'n glimlag op die hart, wat die 6de Mei 2022 op Netwerk 24 verskyn het, skryf Andre Smit dat vriende daar is om die lewe te geniet en die oomblik te leef. Tweedens, bevorder dit sosiale vaardighede. Volgens Dr. Susan Alberts, 'n sielkundige, verbeter jou sosiale vaardighede as jy poetse bak. Dit was gepubliseer op 26 Maart 2024 op Cleveland Clinic in die voorbeelde van gekskeer. Hierdie proses stimuleer jou brein en leer jou hoe om pret te hê sonder om ander te benadeel. Derdens, laat dit vriende saam lag en verminder dit stres. Lag is die beste medisyne en poetse laat mens lekker lag. Ek en Bojan beplan nog om 'n lekker poets vir ons wiskundeonderwyser meneer Van Heerden te bak. Sst, moet vir niemand sê nie. Christa Steyn Bezuidenhout, 'n joernalis, skryf op 11 Oktober 2022 op Marula Media in: Is lag regtig die beste medisyne? Dat lag spanne, depressie en angs verminder deur endorfine vry te stel. So wanneer ek en my vriende saam lag, hou dit ons vriendskap gesond. Ons is mal oor grappies maak en te lag. Vriende met mekaar strepe trek, hou die vriendskap lewendig, verbeter sosiale vaardighede, laat ons minder stres ervaar. So ek sê weer, vriende wat mekaar strepe trek, is ware vriende. Ek sluit af met die woorde van Jaco Jacobs. As jy die hele alfabet van A tot Z kan burp, as jy 'n string spaghetti deur jou neus kan opslurp, as jy die elke liewe grappie in die grappieboek ken, as jy 'n lag poetspak kompetisie kan wen, as jy die skoolhoof laat nagmerries kry, is jy beslis die vriend vir my.